Thank you, Honourable Chairperson. The FF Plus also wishes to express its condolences to the Deputy Minister in her time of bereavement. With previous SONAs, the President has always boasted about this department and the increase in the number of social grants being paid. The latest figure, according to SASSA's annual performance plan and budget presentation, is that 17.8 million social grants to just over 11 million adult recipients are being paid. To me, this has never quite made sense, Honourable Chairperson. Should the government's main goal not be to decrease the number of social grants because it has eradicated poverty? Should the government not want people to stand on their own 2 feet? Does the government not want their citizens to reach their full potential and to be part of an economically sound and growing South Africa? Chairperson, I honestly think not. But I was wondering, and I did some research, and I'm glad to hear that the Minister knows what her department is about, but I would like to quote the department's explanation as to what they are supposed to be doing. We endeavour to create a better life for the poor, vulnerable, excluded in our society. Our task is to develop and monitor the implementation of social policy that, and this is very important, both creates an enabling environment for and leads to the reduction in poverty. It leads to the reduction in poverty. As social welfare professionals, we act on the basis of solidarity with all of humanity, and we seek to empower communities and engender self-reliance by creating conditions of sustainable livelihoods. Voorsitter, die departement is egter jammerlik in 'n jammerlike toestand en faal afgryslik in hierdie hoofdoel. Maatskaplike ontwikkeling is wel een van die belangrikste begrotingsposte, aangesien dit die doel het met die versorging van behoeftige mense en die belangrike mandaat van ontwikkeling en opheffing. Agbare minister, deur die voorsitter, ons hoop dat die belofte van hierdie mandaat uit te voer nie net 'n droom sal bly nie. Indien die werklike maatskaplike en welsynsbehoeftes van Suid-Afrika in ag geneem word, is dit duidelik dat hierdie begroting en die teikens geherprioritiseer behoort te word. Voorsitter, die departement het 'n strategiese verpligting om opheffings- en ontwikkelingswerk te doen. Ons kan nie bekostig om slegs 'n welsynstaat te wees wat miljarde rande aan welsynstoelaas bestee en nie die werklooses en die armes werklik ophef deur geïntegreerde projekte wat onderwys en werkskepping bevorder nie. Vroeë kinderontwikkelingsprojekte is ook hier baie belangrik. Baie van hierdie projekte faal egter weens wanadministrasie en wanbesteding van fondse. We do acknowledge that the department is facing immense and increasing challenges as the demands and needs with regards to social welfare increases. Honourable Minister, through you, Chair, I know I'm focusing on SASSA a lot, but SASSA in particular has me worried. We have 9 provinces, and out of these 9 provinces, 6 have regional executive manager posts that are vacant. And with every new year, the number of permanent staff decreases. Agbare voorsitter, met poste en veral kritieke poste wat nie gevul word nie, kan ons nie verwag dat die armstes van die armstes ooit opgehef gaan word nie. 'n Praktiese voorbeeld hiervan is Jagersfontein in die Vrystaat, waar ek vandaan kom, waar daar slegs 1 dokter 1 keer elke 2 maande besoek aflê vir die goedkeuring van mediese ongeskiktheidstoelaas. Hierdie 1 dokter kan nie by al die mense uitkom nie en word meeste van die persone wat kwalifiseer vir ongeskiktheidstoelaas weggewys. Verder is die haglike omstandighede waarin hierdie pasiënte moet wag onaanvaarbaar en verhinder dit die siek, die gestremdes en die swak om die nodige papierwerk te doen om aan hierdie toelaas te kry. Hierdie sneeubaleffek veroorsaak dan ook dat persone en gesinne vir maande sonder enige vorm van inkomste of selfs mediese sorg gepaard gaan. Ons kan nie die mees behoeftiges in Suid-Afrika weens onbekwaamheid, gebrek aan beplanning en verkeerde prioriteite laat lei nie. Voorsitter, en dan het ek nog nie eens begin met SASSA se teikens wat nie behaal is en die onreëlmatige uitgawes van 2 miljard rand nie. Chairperson, poverty will never be eradicated by social grants alone, neither by ANC rhetoric and blame shifting that we currently see in this House. Keeping a large part of the population dependent on social grants might be politically convenient for the ruling party, but it is not sustainable for South Africa as a whole. It is not good
or healthy for South Africa. Agbare voorsitter, ek het ook 'n droom soos die agbare president, but I dream of a South Africa where this department has become obsolete. I dream of a South Africa where there are equal opportunities for all and where poverty is no more. My droom, agbare voorsitter, sal slegs verwaarheid word wanneer die ANC nie meer in regering is nie.